Volmaan, episode 3. Dit is prachtig langs die rivier op die plaas wat Jonathan Lombard homself ingeburger het, sien Tessa tussen 2:30 voor 'n hoë hek stilhou. Dit is veel nader aan Marlott Park as wat sy gedink het. Die slot van die hek is gesluit en sy druk die toeter om die mense se aandag te trek. Regs staan steeds die stokou plaashuis met sinktak en wye stoep waar sy soms saam met Jona en sy gesin by die ou mense kom kuier het. Dit is nou netjies opgeknap en groen en wit geverf soos die wonings uit die koloniale tyd. Daar is selfs kantwerke om die dak se oorhang op die stoep aangebring. Tussen die bome is intussen 7 rondaweltjies in 'n sirkel gebou, elk met 'n uitsig oor die rivier. Laar af op die oewer van die rivier is daar 'n grasdak lapa wat met riete toegemaak is soos 'n boma. 3 karavane staan daar naby laar getrek rondom 'n ablisieblok. Mense uit Gauteng, merk Tessa op, tussen die registrasienommers op die diervoertuie lees. Daar is kinders by en die groep staan en verlustig hulle aan 'n trop ape wat aan 'n wille vyeboom baljaar. 'n Bloedjong meisie kom van die huis af aangestap, vloetel met die slot en maak die hek oop. Jammer, ons interkom is af op die oomblik. Is julle die mense wat vir Jonathan Lombard wil sien? Vra sy op Engels. Ja, ons het 'n afspraak, maar ek is amper 'n halfuur te vroeg, antwoord Tessa verskonend. Ek sien so. Hy het ook maar pas hier aangekom en stort gehou. Parkeer asseblief jou kar onder daardie boom langs die helikopter se hanger en gaan wag onder die boma. Ek gaan net gou vir hom sê dat jy hier is. Sy draai om weg te stap, maar dan lig sy haar hand asof sy iets onthou. Daar is vrugtesap in die yskas. Help jouself asseblief. Dankie. Tessa stop langs die hoë gebou waar die meisie bedui het. Hang haar kamera om haar nek en laai die 6-pak bier wat sy langs die pad vir Jona gekoop het, saam met die koevert uit. Sy sit dit op die tafel in die boma neer. Dis senuwees wat maak het sy nie kan stil sit terwyl sy wag nie. Foto's wat in die muur opgeplak is, trek haar aandag en sy gaan kyk naby. Jonathan Lombard se bosgalery, besef sy. Foto's van hom tussen 'n menigte gaste op verskeie avonture in die Suid-Afrikaanse bos. So hier en daar poseer hy met 'n kind waarvan party waarskynlik sy eie kan wees. Daar is ook 'n foto van hom en 3 kinders, 2 blonde dogtertjies en 'n donkerkop seun saam met 'n vrou wat hartlik vir die kamera glimlag. Sy vrou dalk. Dan herken Tessa haar. Die nooi met wie Jonathan sy jeugverhouding destyds gebreek het, toe hy mal verlief geraak het op haar, Tessa. Stella het dus teruggekom, nadat Tessa en Jonathan se verhouding verbreek is. Tessa voel hoe iets in haar saamtrek. Dit maak seer, en sy voel boonop hoe haar hart 'n slag mis, toe sy mooi na Jonathan kyk op 'n meer onlangse foto. Die lewe het hom goed behandel. Jonathan Lombard is selfs nog aantrekliker as wat sy hom onthou. Op een foto sit hy by die karkas van 'n leeu met 'n geweer in die een hand. Sy deins effens terug. As toerleier is die man veronderstel om 'n bewaarder van die natuur te wees, nie 'n jagter nie. Dit was 'n mensvreter leeu, verduidelik 'n jong man onverwags agter haar, asof hy haar weersin aanvoel en dit laat haar wip soos hy skrik. My pa moes hom daardie dag skiet. Die maanaar het hulle gestorm en was al feitelik op een van die lede van sy groep. Jou pa! Sy draai na hom toe en voel haar hart 'n slag mis. Hy is Jonathan uitgeknip, soos wat sy hom uit hulle jeugjare onthou, met donker hare en fantastiese blou oë. Onmiddellik flits dit deur haar gedagtes. Hy kon haar kind ook gewees het. Sy voel hoe die bloed uit haar gesig vloei. Is alles reg? Die jong man is oplettend. Toe steek hy sy hand spontaan na haar toe uit. Ek is Stefan. Stefan Lombard. Jonathan se pa se naam.
Sy wonder of die ou dominee nog leef en wat hy sal doen as hy weet dat sy vandag hier in die lapa langs sy kleinkind staan. Ek is Tessa, aangename kennis. Sy vat die hand, skud het en los dadelik weer. Dit voel asof sy iets aanraak wat haar nie beskore is nie. Op hierdie foto is my ma. Die jongman druk met sy vinger op die vrou wat daar by Jona en die kroos op die foto staan, maar sy is ongelukkig intussen oorlede. Ek is jammer om dit te hoor. So stel as oorlede, die vrou op wie Tessa 2 sekondes gelede jaloers gevoel het en gewens het dat hulle kon plekke ruil. Sy sluk hard en die jonge Stefan vertolk dit verkeerd. Hy troos dadelik, dit is okay, dit is al 4 jaar gelede. Kan ek vir jou vrugtesap skink? Die oukie treur duidelik nie meer elke oomblik oor sy ma nie, al is daar steeds 'n skaduwee van hartseer verlange op sy mooi jong gesig. Verlange wat wys dat hierdie gesin goeie tye met mekaar gedeel het. Nee, dankie, ek het koeldrank in die kar op pad hiernatoe gedrink. Sy beduie na haar kamera. Terwyl jou pa nog nie hier is nie, wil ek graag tot by die rivier stap om te sien of daar iets interessant is om af te neem. Stap op daardie houtbrug na die uitkykpunt. Dit is veilig en daar is altyd iets om na te kyk. Die houtstruktuur waarvan ek praat loop met 'n boog oor die rivier. En die mense wat dit aan mekaar getimmer het, moes nogal ondernemingsgees aan die dag gelê het. Dit kon nie 'n maklike taak gewees het nie. Iemand het hard gewerk om dit te bou, spreek Tessa haar gedagtes hardop uit. Dit is my en my pa se handewerk. Ons het maar beplan soos wat ons gebou het, al het ons nie aan die begin geweet waar dit gaan eindig nie. Die jongman stoot sy bors trots uit. Gaan kyk, daar is 'n broeipaar saalbek ooievaars waar jy by die trappe opklim. Is jy ook 'n entoesiastiese voelkyker? Ja, en ek lees nogal graag na oor hulle gewoontes. Saalbek ooievaars word gewoonlik in pare gevind of saam met 1 onvolwasse klein ding en dit kan nogal 'n mooi foto maak. Gee jy om alleen te gaan? Vra Stefan toe hy agterkom dat sy wag om te sien of hy gaan saamstap. Ek moet vanaand die kroeg hanteer. Ek wil kyk wat kort en dan kom Mati toe ry om het aan te vul. Nee, doen gerus jou voorraadopname. Ek is nie hier om iemand uit die werk te hou nie. Toe maar, mense is ook ons werk. Hy sluit die yskas oop en skuif die bottels 1 kant toe om te begin tel, voordat hy glimlaggend opmerk. Jy is mos ook 'n mense, nê? Totdat jou pa my sien, ou Sena, besluit sy saggies by haarself voordat sy omdraai en wegstap. Dit is net die wyfie ooievaar met haar helder geel oë wat op daardie oomblik in die deemekaar taknes is, sien Tessa en neem 'n paar foto's van die groot swart voël met haar rooi en geel snavel. Toe volg sy die houtpaadjie wat half oor 'n sytak van die rivier loop en dan weer terugdraai. Op die verste punt stop sy. Die uitsig van hier af oor die krokodilrivier is asemrowend mooi. Tussen die rivier op die oorkantste oever staan 'n alleen olifantbul, half lyf in die water tussen die rette. Hy trompetter sy genot uit, toe hy emmers vol water oor homself gooi. Links daarvan wei 'n trop waterbokke, en toe Tessa 'n waarskuwingsfluit regs van haar hoor, sien sy 'n bosbokram wat haar gewaar het en nou stip na haar staan en kyk. Sy neem 'n paar foto's en stap terug na die beginpunt van die houtbrug, betyds om te sien hoe 'n donkerkop man by die lapa instap. Hy stop langs Stefan en die jong oukie kom oorent en beduie na waar sy staan. Tessa weet dadelik dat dit Jonathan is, al is dit net te ver om sy gelaatstrekke waar te neem. Hy stap na die 6-pak bier op die tafel en haal 1 uit die plastiek omhulsel. Sy hele houding vertel vir Tessa dat hy rustig en ontspanne in sy eie wêreld is. Hy draai die bottel se prop oop en neem 'n groot sluk van die goue vloeistof,
voordat hy met 'n lang, lui, niks vermoede treus begin nader stap. Hy lig selfs die botteltjie in 'n groet om vir haar te wys dat hy haar sien en die geskenk wat sy gebring het, waardeer. Tessa klim stadig teen die trappe af en stap om tegemoet met 'n hart wat onstuimig in haar keel tamboer. Natuurlik herken hy haar nog nie met haar skouerlengte hare en voller liggaam nie. Daarvoor is sy houding tot op hierdie oomblik te sorgvry. Maar sy weet dat op geen manier kan haar besoek vandag hom onaangeraak laat nie. Hulle uitmekaar spat was net te stormagtig met te veel punte wat loshang. Elektriese punte wat kan vonke maak en in staat is om albei se wêrelde aan die brand te steek. Dan twyfel sy ook nie aan die feit dat die brief wat oubaas Gryling vir Jonah gestuur het, ook nie iets anders as 'n bom is van een of ander aard nie. Hoekom het sy nie maar oop geskeer en gelees wat daarin staan nie? Miskien sou sy hierdie man meer hartseer, woede of verleentheid gespaar het as hy dit gedoen het. Gespanne soos 'n snaar wag sy. Wat gaan Jonathan se reaksie op die weersien wees? Beslis sal hy haar nie om die hals val en sy lewe terug verwelkom nie. Die afstand tussen hulle krimp, maar hy kyk rivier se kant toe en roep oor sy skouer vir die wat wil hoor dat daar 3 buffelbulle tussen die riete lê en slaap. Ongeveer 5 meter van haar af steek Jonathan uiteindelik vas en draai reguit na haar toe. Sy blou oë rek wyd van skok. Woorde wat deur sy mond gevorm word, kry om een of ander rede nie klank nie. Daarna gaan die vingers van sy hand oop en die bierbottel gly uit en spat in duisende stukkies op die grond. Al wil en kan hy klaarblyklik nie sy oë glo nie, is dit duidelik dat hy uiteindelik agtergekom het wie sy is. Die gesonde sonbruin tint van sy vel maak 'n plek vir 'n aaklige grys-wit kleur wat siek afsteek teen sy donker hare en toe soek hy desperaat na iets om hom te gaan sit. Die iets is 'n stomp en hy gaan sit harder as wat hy aanvanklik wou. As blou oë iemand met iets soos 'n yswind van die aarde kan afwee, is dit wat syne nou doen. Hy is nie bly om haar te sien nie. Inteendeel, sy hele houding wys net een ding. Hy haat haar, Tessa Loubser, met 'n passie. Dag Jona, sy krimp in een. Letitia Gryling, Tessa, my vrek. Hy vat sy kop in albei hande vas, asof iets of iemand hom 'n pynlike hout toegedien het. Wat de Joos soek jy hier? Vir jou, my pa is oorlede. Sy weet nie om anders te begin nie. Dood, ek is opreg verbaas. Ek was oortuig daarvan dat oubaas Gryling nooit sal toelaat dat so iets met hom sal gebeur nie. Sy woorde drip van sarkasme en Tessa besef dat sy hom nie kan kwalik neem nie. Hy vra daarom, wanneer? So wat 10 dae gelede. Ek sien. Jonah is nie jammer nie. Hy gaan dit waarskynlik ook nie sê nie, aanvaar Tessa. As hy dit doen, maak hy 'n moordkuil van sy hart en dit is iets wat hy nooit gedoen het nie. Hy sou seker eerder wou vra hoe en met wie die ou man uiteindelik sy rieme styf geloop het. Maar hy het te veel styl om dit te doen. Boonop staan sy goeie pastorie opvoeding van jare gelede beslis ook in die pad van spot met die dode. Nou wat bring jou na jou pa se dood op my spoor, vraai? Die koevert. My pa het gevra dat ek het persoonlik by jou aflewer. Tessa stap verby om na die boma toe.
Natuurlijk het sy geweet dat haar nie met oop arms en 'n breë glimlag sal inwag nie, maar sy naakte afkeur is erger as enige iets wat sy selfs in haar naaste nagmerries verwag het. Diep binne in hom broei 'n haat, meer verterend as die warm lava van 'n vuurspiewende berg. Sy gesig kan dit nie wegsteek nie, en sy weet, dat as hy nie inherent so 'n goeie mens was nie, hy daardie swaal en vuur nou op haar uitgebraak het, en haar daarna weggejaag het. Hy kan en sal haar nooit vergewe nie. Tessa trek die bruin koevert onder die bier uit, en wil na hom terugstap, maar toe sy omdraai, staan hy reg agter haar, naby aan haar. Dalk naby genoeg, om die klop van haar hart in die aarde na nek raak te sien. Aarde wat kan bars, omdat haar hart 'n orkaan word van angs en allerhande ander lank vergete emosies. Die keer hou Jona homself reg op aan 'n harde kool stomp, wat een van die pilare van die grasdak is, en beskou haar op en af. Daar is nou meer kleur in sy gesig, en in die sonlig wat oor sy skouer loer, sien sy dat hy nou met 'n paar silverdrade tussen sy donker hare spog. Om een of ander onverklaarbare rede, maak dit hom vir haar net 1000 keer meer aantreklik as tevore. Wat is hierin? Hy vat nie die koevert wat sy naam toe uithou nie. Nie omdat hy bang is nie, want omdat hy meer as genoeg rede het om dit met agterdog te beheen. As het van jou pa afkom, is dit waarskynlik 'n briefbom. Dit is nie 'n briefbom nie, glo ek. Maar dit kan 'n ontploffing veroorsaak, voeg sy wrang in haar gedagtes by. As jy bang is, sal ek het vir jou oopskeer. Sy doen dit ook, voordat hy kan keer. Sy het nie aan die moontlikheid van 'n briefbom gedink nie, al was dit nie heeltemal buite ouma's greiling, sy raamwerk en portefeulje om so iets te doen nie. Toe niks vreemd gebeur nie, skit sy die inhoud van die koevert op die tafel uit. Daar is gelukkig nie geld in nie, en beslis ook nie die klein botteltjie met diamante waarna Erik so narstiglik soek nie. Dis 'n wonder of Jonathan die verligting wat sy op daardie oomblik voel op haar gesig kan sien, want hy kyk steeds stip na haar. Snaaks, toe jy van onder Sabi afgebel het, het ek al die gevoel van naderende onheil gehad. Natuurlik het ek nie jou stem herken nie, maar iets was net nie lekker nie. Jonathan vou sy arms waaksaam oor sy bors, asof hy haar so op 'n afstand wil hou. Jammer daaroor, dan ry ek maar liewer weer net. Tessa draai om en sien dat die jong vroukie wat die hek vir haar oopgesluit het, nou by die lapa inkom. Jonathan trek haar onder sy arm in. Marley, ontmoet Tessa Loubser. Sy is kaptein oubaas Greiling. Oorlede, kaptein Greiling se dogter. Ek het jou al van haar vertel. O ja, nie bly te kenne of aangenaam nie. Dit is duidelik dat Jona en sy Marley al tevore oor haar wat Tessa is gepraat het. Want van die vriendelike uitdrukking op die jong gesiggie toe sy haar by die hek ontvang het, is daar nou geen teken meer nie. Tessa glimlag geruststellend vir haar. Op geen manier sal sy teen so 'n mooi jongvrou wil wedywer om Jona se aandag nie. Bly om jou te ontmoet, Marley. Tessa steek nie haar hand uit nie. Daar is nou 'n atmosfeer van totale vyandigheid jeens haar in die Lombardkamp, en sy het net een behoefte, en dit is om so gou as moontlik hier weg te kom. Gegroet, sy lig 'n hand en tree agteruit in die rigting van die trooper. Missie hooplik suksesvol voltooi. Ek ry weer, kan ek die hekman net toetrek? Ja, dankie. En moet asseblief nie weer hiernatoe terugkom nie, antwoord Jonathan en draai daarmee sy rug op haar. Ek sal nie, moenie bekommerd wees nie. Voordat sy by die trooper oopsluit en inklim, kyk Tessa vir oulaas weer in Jonas rigting. Die jong meisie staan nou met haar arms vertroostend van agteraf om hom en hulle kyk saam oor die rivier uit.
Tessa moet haarself inhou om nie daar en dan in trane uit te bars nie. Sy die ergste verwag, maar het was veel erger. Eers na by haar huis in Marloth Park breek die dam se wal en Tessa huil so dat sy van die pad moet aftrek om tot bedaring te kom. Nou dat sy hom weer gesien het, besef sy dat sy al die jare intens na Jonathan verlang het, dat sy hom nog steeds lief het en dat sy soos jare terug nog net so daarna hunker om in sy arms te wees en deur hom bemin te word. Sy liggaam is sterker en meer gespierd as wat sy kan onthou en die denim kortboek vertoon goed gevormde bene wat in twee skeef getrapte velskoene eindig. Duur velskoene, maar gehavend, soos typies die van 'n man wat weier om van sy gunsteling paar loopskoene afstand te doen. Maar die prent van Jonathan vandag, wat sy saam met haar die ewigheid sal inneem, is die uitdrukking op sy gesig van haat en afkeur, wat net een ding uitspel. En dit is, bly weg van my en my mense af. Word vervolg. As jy lus het om te subscribe op die kanaal Afrikaanse liefdesverhale en stories, audioboeke, daar is reeds 'n hele klompie boeke, vol boeke, wat jy gratis na kan luister, wat voorgelees word. Kyk onder die snitlys podcast, en dan sal jy al die boeke sien, ek dink daar is omtrent al 27. So, asseblief, as jy lus het, subscribe. Dit sal baie help om kontak te hou op daai manier.